Goeiemôre en weer eens welkom hier by ons oggendoordenkings. Nou ons is in ons week voor Kersfees besig met die Kersverhaal. Kom ek lees vir jou vanoggend se gedeelte, Lukas 1 vanaf vers 34 af. Maar Maria sê vir die engel: "Hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie?" Die engel antwoord haar: "Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word heilig genoem word, die Seun van God. Kyk, 'n bloedverwant van jou, Elisabet, het in haar ouderdom self ook 'n seun ontvang. En sy wat as onvrugbaar bekend was, is nou al in haar 6de maand. Niks is vir God onmoontlik nie." Ek dink een van die grootste boodskappe van Kersfees is hierdie laaste woorde. Niks is vir God onmoontlik nie. As jy na Jesus kyk en die lewe van Jesus, dan hoor jy hierdie woorde oor en oor. Niks is vir God onmoontlik nie. Van die profesie in die Ou Testament, sy geboorte, sy lewe, sy dood en opstanding en hemelvaart, sê een ding: niks is vir God onmoontlik nie. Kom ons bid dit nou saam. Here, dankie dat niks vir U onmoontlik is nie. En dankie dat ons U kinders kan wees. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.